Ons saam lees Johannes 13. Johannes 13. Goed, kan julle onthou waaroor het ons laasweek gesels? Hy het ons lief tot die uiterste toe. Hy het ons lief tot die uiterste toe. Wat 'n ongelooflike gedagte. Kom ons raak stil voor die Here. Kom ons vra vir hom om die woord vir ons oop te maak. Here, is vir ons 'n voorreg om die woord oop te kan maak. Te kan weet, Here, dat dit u woorde is. En ja, Here, omdat dit die woorde is, wil ons erns daarmee maak. Ons weet, Here, dat die woord nooit herskryf sal word nie. Nooit aangepas sal word nie. Maar dit bly tot in ewigheid die waarheid. En daarom, Here, as ons die woord oopmaak, wil ons nie met ons eie verwagting, ons eie opinies kom na die woord toe nie, maar wil ons vra, Here, spreek, want die diensnig en die diens maagd luister. Amen. Johannes 13. Ons het laasweek tot vers 4 hanteer, maar kom ons lees van vers 2 alweer. Gedurende die maaltyd, die duiwel het dit in die hart van Judas Iskariot, die seun van Simon, ingegee om hom te verraai. Het Jesus, omdat hy wis dat die Vader alles in sy hande gegee het, en dat hy van God uitgegaan het en na God heen gaan, van die maaltyd opgestaan en sy bootklere uitgetrek, en 'n doek geneem en dit om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n bak gegooi en die voete van die disippels begin was en afdroog met die doek wat hy omgehad het. Hy kom toe by Simon Petrus en die sê vir hom, Here, gaan nie my voete was? Jesus antwoord en sê vir hom, wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar jy sal dit hierna verstaan. Petrus sê vir hom, u sal my voete in der ewigheid nie was nie. Jesus antwoord hom, as ek jou nie was nie, het jy geen deel aan my nie. Simon Petrus sê vir hom, Here, nie net my voete nie, maar ook my hande en my hoof. Jesus sê vir hom, hy wat gewas is, het niks anders nodig as om die voete te was nie, maar is heeltemal rein, en julle is rein, maar nie almal nie, want hy het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie almal rein nie, net tot sover. Een van die probleme as ons met die skrif werk, is dat baie keer hoe meer en meer ons 'n gedeelte lees, hoe meer afgestomp raak ons vir dit wat die gedeelte sê. En baie keer, omdat ons hierdie gedeelte miskien al so baie keer gehoor het, is ons afgestomp vir die realiteit van dit wat die disippels ervaar het in daardie nag. Een van die mees vernederende werke was iemand gewees wat die voete sou was van die gaste wat by die maaltyd aangekom het. Jy het gewoonlik jou heel laagste slaaf gevat en jy het hom gebruik om die voete van die mense te was wat van die vuil strate van Jerusalem, Galilea en in die omtrek te kom, en jy sou hulle voete gewas het. Want voete was nie iets wat skoon is nie. Jy het nie skoene gehad wat toe is soos wat jy vandag het met sokkies aan, skoene aan. Jou voete het gewoonlik sulke sandale gehad en alles wat in die straat was en in die straat geval het, sou in daai voete ingekom. Perdemis, beesmis, jou name. Die strate se vullis sou ingegaan het tussen jou voete. En as jy by die huis gekom het, sou dit nodig daarom wees dat jou voete gewas moet word. Want wat dink by jouself, wat sou gebeur het as almal met hulle vuil voete by die tafel sit en jy moet kos eet? Jy al daaraan gedink?
Kan jy verstaan hoekom dit 'n goeie gebruik was en hoekom dit nodig was dat almal hulle voete moes sit, dat jy by jou tafel kan sit en die lekker boutvleis ruik. Maar die persoon wat hierdie werk moes doen was 'n persoon wat laag beskou is in die samelewing. Ou Nabal se vrou, ek weet nie of jy haar onthou nie, Nabal, die man wat so weerbarstige ou was, moeilike ou. Hy wou nie vir Dawid enigiets gee nie. En hy het 'n vrou gehad, Abigail. En hierdie vrou, nadat haar man sterwe, gaan Dawid en stuur om vir Abigail sy vrou te maak. En dan sê Abigail die volgende. En wat sy eintlik sê is, ek is bereid om die laagste werk te doen, net solank as wat ek by Dawid kan wees. Luister wat sê sy. 1 Samuel 25 vers 41. En sy het opgestaan en met haar aangesig na die aarde gebuig en gesê, hier is die dienares as slavin om die voete van my Heer se dienaars te was. So in die samelewing was dit die laagste wat jy kon sê, beroep wat jy sal doen is, ek gaan die voete was van die mense wat die laagste is. Die diensknegte se voete sal ek was. Kan jy verstaan, toe Jesus dan opstaan van die tafel af, sy bootleer uitgetrek het, 'n doek om sy lyf gemaak, vasgemaak het, dat almal op daai stadium gewonder het, wat gaan hier aan? Want hy was die hoogste tussen almal van hulle, en hulle het dit geweet. Om die waarheid te sê, hoeveel kere op die pad het hulle gestry en vir mekaar gesê, wie sal langs sy hom sit aan die regter en die linkerkant, is dit nie? Hulle het geweet hy is die belangrikste. Hulle het beklei oor tussen hulle het klomp, wie van hulle is belangrik. Maar hulle het geweet, hy is die belangrikste. En nou staan die belangrikste op, en hy sit die doek om, en hy begin om hulle voete te was, en af te droog met die doek. Ons gaan in die volgende boodskap daaroor praat, oor die ongelooflike, wat Jesus vir ons wil leer as sy kerk, hoe ons moet optree teenoor mekaar. Maar nou is Simon hier, en hy is die volgende een. Nou Simon is een van daai persone wat nie lekker sy mond kan hou nie. Daar's tye wat jy eintlik jou mond maar moet hou. Salomo sê dit so baie mooi. Hy sê, bly liewste stil en dan dink almal jy is wys as wat jy jou mond oopmaak en almal weet jy is dwaas. Mooi beginsel om te kan onthou. Okay, maar Simon was nie een van daai ouens wat sy mond redelik kon toehou nie. As daar iets is wat hy wou sê, het hy dit gesê en hy het dit vinnig gesê voordat hy gedink het. Tussen daar en daar was daar geen filter. Okay, wat hy gedink het, hier kom het. En sy probleem is dat dit wat Jesus hier doen, is nie reg nie. En hy, wat Simon is, wat homself beskou as op 'n laer vlak as Jesus, gaan vir Jesus help om vir Jesus te leer, 'n mens doen nie hierdie tipe van goeders. En hy sien na homself as 'n nederige persoon, of dis wat voorkom is dit nie. As jy na Simon kyk en die manier wat Simon optree in vers 6, hy kom toe by Simon Petrus en die sê vir hom, Here, gaan nie my voete was. Sy vraag is 'n vraag van, Here, ek verstaan dat ek onder 'n laer vlak as U is. Ek verstaan dit. En om dit te doen, is ek besig om vir U te vertel, U is laer as wat ek is. Maar die eintlike groot probleem in hierdie hele verhaal, en jy gaan dit verder sien in vers 8 ook, die eintlike probleem met Simon Petrus is, Simon Petrus se grootste probleem is, hy wil nie doen soos wat God wil hê hy moet doen. Sy groot probleem is, hy wil dit eers self verstaan, en as hy dit verstaan, dan sal hy dit doen. En 'n menigte mense wat in die kerke vandag sit, is mense wat sê, okay, ek sal bereid wees om te doen wat die Here sê, maar ek moet dit eers kan net verstaan. En as dit nie vir my sin maak nie, gaan ek dit nie doen, totdat dit vir my sin maak.
En dan kan jy kyk aan enige aspek van dit wat die Bybel vir jou sê, en dit wat die Bybel vir jou leer. Van die verhouding met die man, met die vrou, van die verhouding met die huwelik, van die verhouding met die ouers teenoor die kinders, van die verhouding met ons teenoor die staat, elke deel van dit het te maak met, Here, ek moet dit doen, al verstaan ek nie die volheid daarvan. Let by jouself vir Abraham. God verskyn aan Abraham en hy sê vir Abraham, Abraham, ek wil hê my jou kind gaan offer. Met geen verduideliking. Abraham kon onmiddellik gevra, Here, die beginsel van offer van kinders is die beginsel van 'n afgodediens van Molech. Hoe is dit moontlik dat u jouself wil gelyk staan aan Molech? Dit kan tog nie wees dat u wil hê dat ons deesdae ons kinders moet bring om te offer nie. Here, wat doen u? Wat gaan die mense sê van u as God, as ek my kind moet offer? Sou jy nie gedink het, Abraham is redelik as hy daarom sulke goedes vir die Here vra nie? As hy vir God vra, God, dit maak nie vir my sin wat hy vir my vra nie. Here, jy gee vir my 'n seun en daarna wil jy moet ek hom offer. Dit maak nie sin nie. Wie wat is gehoorsaamheid? Wie wat is geloof? Geloof is Abraham wat die volgende oggend, want God gee hom ook geen tydsaanduiding. Kan die gedeelte gelees. God sê nêrens vir hom wanneer dit moet plaasvind. Maar Abraham gaan in die volgende oggend baie vroeg, vat hy sy seun en hulle is op pad na die berg Moria. Want hy gaan God se opdrag onmiddellik doen. Al verstaan hy nie dit nie, gaan hy in geloof dit wat God vir hom vra gaan hy doen. Dit is geloof. Geloof is om te sê, Here, u het dit gesê. Here, u vra dit van my, daarom so vinnig as moontlik, Here, ek gaan dit doen. Dis geloof. Petrus se grootste probleem was dat hy dinge wil uitsorteer, dat hy dinge vir homself wil uitwerk. En daarom 'n vorige verhaal as Jesus sê dat hy gaan ly. Dat hy gaan ly onder die hande van die Fariseërs en al hierdie mense en dat hy gaan sterwe. Dan is Petrus se woorde in Matteus 16 vers 23, maar hy het omgedraai en vir Petrus gesê, nadat Petrus hom gesê het, Here, mag dit nie wees nie. Draai die Here om na hom toe en sê, gaan weg agter my Satan, jy's vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van God beding nie, maar die dinge van mense. Wanneer raak jy 'n persoon wat deur die Satan gebruik word? Die oomblik as jy beginne om na die woord van God te kom met jou menslike brein en jy wil dit uitwerk met jou menslike brein, van daai oomblik af word jy deur die Satan gebruik. En dis wat Petrus gedoen het. Petrus het gekom na God se woorde, geluister na Christus se woorde en sy grootste ding is, Here, dit kan nie so wees nie. En die Here sê vir hom, jy's 'n struikelblok vir my, Petrus. Want jy bedink die dinge van mense, nie van God nie. Alles wil vir jou in jou menslike brein wil jy uitwerk vir jouself. Jy vra vir jouself af, maar Johan, het Petrus nie iets wonderliks gedoen? Het Petrus nie probeer maar net vir die Here beskerm? Het Petrus nie maar net probeer om te sê, hoor hierso, Here, hy's groot, hoe is dit dat ons nou hierdie goedes moet doen? Here, hoe gaan hy lei? Baie van dit wat God van homself openbaar aan ons, is teen wat ons as mense dink. Baie. Elke deel wat die Bybel sê, kom ek by die gedagte, as ek dit lees, sê ek vir myself, dit is nie wat my vlees wil hê nie. Dink gou by die gedagte. Hy het net voor dit het hy vir hulle gesê, ek het julle tot die uiterste toe lief. Die oomblik as ek vir mense vertel, wie wat die Here het een groep mense het hy tot die uiterste toe lief. Dit is sy uitverkorenes wat hy lief het tot die einde toe. Dis wat sy woord sê.
wat is die eerste gedagte in wat 'n mens se harte opkom? God is onregverdig. Hy het mense uitgeverkies voor die grondlegging van die aarde. Hulle wat aan die Vader behoort, het hy vir die Seun gegee. Al hierdie goedes het ons in Johannes gehoor. En weet jy wat? Die oomblik as jy dit vir mense sê, tot mense wat in die kerk sit. Wat is hulle eerste ding? Dit kan nie wees nie, want dit maak God onregverdig. En dan sê presies waar Petrus is. Petrus wil weet, hoekom maak dit nie vir my as mens sin nie? Ek wil vir jou sê, dit hoef nie. Dit hoef nie vir jou sin te maak nie. En kom ek sê vir jou, in menslike oë gaan dit vir jou nooit sin maak nie. Daarom moet jy sterwe in jouself en laat die Heilige Gees vir jou nuut maak. Want met jou menslike denke gaan jy elke keer voor die woord van God kom en jy gaan sê, Here, dit maak nie vir my sin nie. Wie wat is my een van die tekens dat 'n persoon geestelik besig is om te groei en kom by volwassenheid? 'n Persoon wat groei in geestelike volwassenheid en by volwassenheid in sy geestelike lewe kom, is iemand wat kom by die Bybel, hy lees dit en hy sê, dit is hoe dit is. Iemand wat 'n kind in die geloof is, kom na die Bybel toe en hy wil alles vir homself uitwerk. Ek moet dit net kan verstaan. Hoe meer jy besig is met die Bybel, hoe meer kom jy agter. Weet wat? My koppie is maar plat. Hy is ewig, ek is tydelik. Ek is 'n blom wat môre hier is, vandag hier is en môre weg is. Hy het geen begin en geen einde nie. Dink jy hy sal beter weet? Dis hoe ek luister na 'n persoon wat 'n ateïs is en hy verduidelik rondom die oog. En hy praat met 'n ander ateïs en hy's 'n bioloog. Hy sê, hy wil net sê, die oog is nie so wonderlik gemaak nie. Toe wil ek hom sê, wel hy sien wonderlik vir 'n ding wat nie wonderlik gemaak is nie. En hoe sou jy dit anders te gedoen het? Kan jy vir my help? En gebruik net asseblief jou eie stof. Wat 'n ongelooflike arrogansie het ons as ons soos Petrus na God kom en luister wat hy vir ons sê en sê, Here, ek het 'n beter plan. Ek het 'n beter plan. Hoekom doen jy nie soos ek dink hierdie plan moes gewerk het nie? Jy moes gekom het, almal lief gehad het, gesterf het vir almal, almal gered het, almal gaan hemel toe. My plan. Hoe meer jy met die woord van God te maak het, hoe meer besef jy, dis die stupidste planne ooit, as jy daai planne gehad het. Want hoe kan God regverdig wees? Hoe kan God geregtigheid laat geskied as hy almal laat verlos? Waar is sy genade, dat hy net sekere verlos, en terwyl almal verdien om hel toe te gaan? Waar is sy liefde? Waar is sy haat? Waar is sy toorn? Waar is al hierdie dele van God wat verduidelik word dat dit is wie hy is? As hy maar net alles oorsien, alles laat gaan en almal laat hemel toe gaan. Maar jy sien, met ons platkop denke, het ons die idee, ons kan vir God soveel beter planne uitwerk en soveel beter laat insien, as God maar net deur ons oë kan kyk. Dis die arrogansie. Geloof is nooit om te verstaan. Geloof is om te sê, God weet beter as ek. Hebreërs 11 vers 8 sê, deur die geloof het Abraham toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as erfenis sou ontvang. En luister nou na hierdie gedeelte. En hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Ek moet vir jou sê, dit is min of meer wat elkeen van ons elke dag aanpak as ons kinders van die Here is. Is dat ek sê, ek weet nie waarheen in hierdie pad, hoe die Here wil hê dat ek moet gaan nie, maar ek weet dat hy wil hê dat ek moet dit doen, en hy is in beheer, en hy weet waar die einde van hierdie pad gaan wees. Amen. Dank die Here, hy weet, en ek weet nie.
Ek dink een van die ergste dinge in ons lewens moet kan wees as ons geweet het wat môre sou gebeur. Ek dink nie daar kan enigiets erger wees vir my om te weet wat môre en oormôre en die dag daarna gaan gebeur. Maar dis wat ons wil hê. Ons wil hê ons moet alles kan verstaan, ons wil weet, Here, as ek nou dit doen, wat gebeur dan? Here, as ek dit vir U doen, wat gebeur dan? Here, as ek wil hê U moet wat my voete, wat dan? Wat gebeur dan? Want Here, as ek dit kan uitwerk, dan sal ek dit doen. Dan sal ek doen wat U vir my vra. En die ergste is om te dink, Petrus beskou homself terwyl hy hierdie vraag vra as baie nederig. Moenie vir een oomblik dink hy's nederig. Dit lyk soos nederigheid. Maar die probleem is nie nederigheid nie. Die probleem is, Petrus is vol van homself. Kolossense praat van mense wat so lewe. Hy sê Kolossense 2 vers 18, laat niemand julle van julle prys beroof, al sou hy die behaag en nederigheid en die verering van engele en indring in wat hy nie gesien het nie, en sonder oorsaak opgeblaas wees deur sy vleeslike gesindheid. Klink dit nie soos Petrus op hierdie stadium? Nederigheid. Hy sy vleeslike gesindheid is hy opgeblaas in, want hy kan dit nou nie verstaan nie, en volgens wat hy kan verstaan, maak hierdie ding nie 'n goeie plan nie, want Jesus is die wonderlike heerser, hy gaan die koning wees, en hier was sy voete. Here, dit maak nie sin. En dan vers 23, wat hoewel dit 'n skyn van wysheid het, dis die wêreld. En dis so baie mense wat in die kerkie sit, want alhoewel dit 'n skyn van wysheid het, in eie sinnige godsdiens en nederigheid en die gestrengheid in die liggaam geen waarde het nie, maar strek tot die versadiging van die vlees. Ek wil God wees. Van die begin af, van die tuin af, is dit hierdie een ding wat daar gevra word vir Adam en Eva, het God gesê, en vandag nog is dit die groot ding wat in kerke gesê word, en die wêreld daar buitekant gesê word, het God regtig waar gesê. Want as God regtig waar gesê het, dan is dit nie 'n goeie ding wat God gesê het. God is die gans ander. Luister wat sê, en ek wil hê jy moet saam met my blaai. Jesaja 55. Jesaja 55. Jesaja 55. Lees al van vers 7 af. Hy sê vers 7, laat die goddelose sy weg verlaat, en die kwaaddoener sy gedagtes, en laat hy hom tot die Here bekeer. Dan sal hy hom barmhartig wees en tot onze God, want hy het vergeef menigvuldiglik. Luister vers 8. Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Dis goed om te onthou. Kyk net gou vir my vir 'n oomblik. Dis goed om te onthou dat jou gedagtes is nie God se gedagtes nie. Daarom moet jy elke dag besig met die woord wees. Hoekom is jy elke dag besig met die woord? Al onthou jy nie alles wat jy gelees het nie. Waar begin jy? Wat jy elke dag besig om te doen? Om jou gedagtes in lyn te bring met God se gedagtes. Dis wat jy in die oggende doen. Al onthou jy nie alles nie. Jy begin die oggend en jy kom agter en jy sê, Here, my gedagtes is nie gedagtes nie. Ek begin in die oggend en ek lees dit en ek besef, dis nie hoe ek dink nie. En van die begin van die oggend af lewe ek en ek sê, Here, ek gaan gehoorsaam wees aan U gedagtes en nie aan my gedagtes nie. Aan U planne en nie my planne nie. So dis belangrik, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Hoe weet ek dat die Bybel nie deur 'n mens geskryf is? Die mens sou nie die Bybel so geskryf het. Daar's nie 'n manier dat enigiemand met hierdie plan kan uitkom wat God uit nie gekom het.
Die mens in sy vlees hou nie van God se plan nie. Daarom is dit God se plan. Dis alleenlik 'n wedergebore kind van die Here wat van God se plan hou. Wie hoekom? Omdat hy gesterf het in homself en lewendig gemaak is in Christus Jesus. Vers 10. Want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdal en daarin nie terugkeer nie, maar die aarde deurvogtig en maak dat dit voortbring en uitspruit saad gee aan die saaier en brood aan die eter. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag. Kan ek dit herhaal? Maar doen wat my behaag. Maar doen wat my behaag. Wie gaan dit behaag? Die woord. God. Behaag hom. Elke woord wat hy geskryf het, behaag het hom. Het gaan oor hom. Het gaan nie oor jou nie. As jy ooit die Bybel gelees het, dan kom jy agter dit gaan nie oor jou nie. Jy hardloop deur Handelinge, jy ontmoet vir Paulus. En hier kan jy deur Paulus en jy dink by jouself, vertel vir ons net die hele verhaal van Paulus, maar hierso in nie. In die helfte van Paulus se lewe. Stop die verhaal. Want dit gaan nie oor Paulus. Het gaan nie oor Lukas. Het gaan oor God. En God se werk met die mens, dis waaroor dit gaan. En daarom sal sy woord nooit leeg terugkeer. Dis vir my een van daai teksverse. Elke Sondag as ek opstaan en ek preek die woord van die Here, dan hou ek daai teksverse in gedagte. Ek weet dat dit wat ek preek vanmôre hier uit die woordheid van God uit, gaan nie leeg terugkeer nie, dit gaan iemand raak. Maak my baie entoesiasties om Sondag te preek. Imagine ek moes hier voorgestaan het en gedink het, oh wel, my beste skoot probeer. Hoop iemand luister, hoop iemand sal daarna luister, hoop iemand gaan dit doen. Great. Wat se triks moet ons alles try dat hulle net luister? Ek weet ek kan vanmôre hier staan en ek kan die woord van God preek en omdat dit die woord van God is, sê die Here vir my, dit gaan nie leeg terugkeer nie. Iemand gaan geraak word daardeur. Net een. Big fine. Daarom is ons besig met die woord van die Here, want is die gans andere. Sy gedagtes is nie my gedagtes nie. Sy wie is nie my wie nie. Luister nou wat sê Romeine 11. Romeine 11 vers 33, miskien wil jy dit ook opsoek. Romeine 11 vers 33. Hierdie gedeelte het ek al so baie keer, is goed om hierdie gedeelte te lees. Dit vind plaas nadat Paulus verduidelik het van die Jode, hoe net 'n gedeelte van die Jode gered is, hoe net 'n gedeelte van die Jode altyd uitverkies is, hoe op hierdie stadium het die genade na die heidene toe gaan, hoe op die ou ende sal die Jode weer terugkom, 'n gedeelte van hulle, nadat hy dit alles gesê het. En jy dink by jouself, nadat hy alles dit gesê het, dan sê jy vir jouself, Here, hoe werk dit? En dan sê hy, vers 33, O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordeele en hoe onnaspeurlik sy weë. Want wie het die gedagte van die Here geken, of wie was sy raadsman gewees? Was daar enigiemand wat langs God gestaan het en gesê, ek wil vir jou raad gee oor hoe doen jy dit? Of wie het eers iets aan hom gegee, dat dit hom vergeld moet word? Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, syne is die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Sou dit nie goed gewees het vir Petrus om dit te geweet het en om dit te onthou nie. Dat Petrusie, jy's maar 'n ou eenvoudige ou mensie. Wat weet jy? Een van die wonderlike dinge vir my as kind van die Here is om na God se plan en God se plan in mense se lewens te kyk en te sien hoe God werk en te sê, wie wat, Here, U weet die beste. U weet die beste. As jy kind van die Here is, wil ek dit vir jou leer, want môre kan daar iets gebeur in jou lewe. Oormôre kan daar iets in jou lewe gebeur. Moet nooit in jou lewe kom by daai punt waar jy sê, Here, maak dit vir my duidelik, ek wil verstaan hoekom jy hierdie ding gedoen het. Hoekom laat jy hierdie ding toe in my lewe? Jy is gras. En dit wat jy verstaan is maar baie beperk.
Jy kan nie die ewigheid in jou oë vashou en kyk na die ewigheid en weet in ewigheidsterme, waar pas hierdie goeders in by mekaar? Dis net 'n lewende God wat in ewigheidsterme kan kyk en sê, dis hoe dit is. Dis 'n reënboog wat ongelooflik mooi met kleure is en dis al die dinge wat in my kinders se lewens gebeur. En ek het dit beplan. En ek is besig met dit. En eendag as ons in die hemel gaan staan en na God se planne gaan kyk, gaan ons sê, wow. Baie keer as mense besig is met iets te maak, nee, dan kyk jy by jouself en dan dink jy by jouself, wat maak jy? Totdat dit klaar is en jy kan daarna kyk en jy sê, hierdie persoon het geweet wat hy doen. My God is dit absoluut so dat hy weet presies wat hy doen. Vir ons as kinders van die Here terugkyk op hierdie ongelooflike ding wat plaasgevind het, versterk ons in ons lewens. En dit wat ons ook gaan leer volgende week uit hierdie gedeeltheid. Maar kom ons gesels gou oor hierdie hele ding. Hy was hulle voete. Wat beteken dit? Wat beteken dit? Kyk daar. Petrus vra, Here, gaan nie my voete was? Jesus antwoord hom, wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar jy sal dit hierna verstaan. Petrus sê vir hom, jy sal my voete in der ewigheid nie was nie. Jesus antwoord hom, as ek jou nie was nie, het jy geen deel aan my nie. Waaroor gaan hierdie wassery? Nou ek wil hê jy moet gou terugblaai, Eksodus toe. Dan sê vir my, Johan, Eksodus, ja, Eksodus. God se plan, moet jy altyd gaan kyk ook van die Ou Testament uit. Hoe werk hierdie goeders? Eksodus, maak gou vir my oop daar, Eksodus 29. Die priesters, die heel eerste priester wat aangestel is, was Aaron. Aaron was aangestel as priester, hy en sy seuns is priesters. Aaron natuurlik die hoëpriester dan ook. Nou kyk in vers 4 wat gebeur met Aaron in hulle aanstelling as priesters. Dan moet jy Aaron en sy seuns laat naderkom na die ingang van die tent van samekoms en hulle met water was. So die teken was dat as enigiemand priester sou word of hoëpriester sou word, wat moes jy onmiddellik met daai persoon gedoen het? Jy moes hom gewas het. Jy moes hom gewas het. Nou ek gaan nou daaroor gesels met oor hierdie was, maar kom, lees net 'n bietjie vir my verder saam met my. Net die volgende hoofstuk, Eksodus 30. Okay, so as jy ingewy word as 'n priester, as 'n hoëpriester, sou jy eenmalig gewas moes word. So die teken dat jy 'n priester gaan word is, jy is 'n leviet, nou word jy priester, jy kom in en nou was hulle jou. Nou is jy 'n priester. Word jy daarna weer gewas? Nee. Wat word wel met jou gedoen daarna? Kyk na vers 17. En die Here het met Moses gespreek en gesê, jy moet ook 'n koper waskom maak met sy kopervoetstuk om in te was en sit dit tussen die tent van samekoms en die altaar en gooi water daarin, dat Aaron en sy seuns hulle hande en hulle voete daarmee kan was. So voor jy in die tempel ingekom het, elke keer, was jy een keer gewas as priester? Ja. Maar as jy nou in die tempel ingekom het, elke keer as jy in die tempel ingekom het, wat moes met jou gebeur? Jy moes jou hande en jou voete was in die kopervoetstuk met die koperwaskom wat God gemaak het sodat jy jouself kan was. Vers 20. As hulle in die tent van samekoms gaan, moet hulle met water was, sodat hulle nie sterwe nie, of as hulle naby die altaar kom om te bedien, deur 'n vuuroffer aan die Here aan die brand te steek. Hulle moet dan hulle hande en hulle voete was, sodat hulle nie sterwe nie, en dit moet vir hulle ewige insetting wees, vir hom en sy nageslag en hulle geslagte. Nou wil ek vir jou sê, hier is jou van daai gedeeltes, wat jy nou net na kyk en jy smile. Nou wil ek hê jy moet mooi dink. 'n Hoëpriester was iemand wat agios was. Iemand wat afgesonder was vir wat?
om in die tempel te bedien. So hy was afgesonder om in die tempel te bedien. En om afgesonder te word vir hierdie spesifieke taak wat hy gehad het, het God gesê, goed, jy as hoëpriester en as priester moet gewas word eenmalig om te sê, jy behoort aan God vir 'n bepaalde diens. En die oomblik wat jy nou in die tempel ingaan, moet jy jou hande en jou voete gewas het, en die koper was kom as jy dit gewas het, sodat dit 'n teken was van die mens het nodig om elke keer voor hy voor God verskyn, het hy nodig om homself te was. Hoekom? God is rein en ek is onrein. Ok. Nou moet ons oorgaan na ons toe. Party van julle smaal al klaar, jy verstaan nie wat dit behels. It's amazing. Die oomblik as ek weer gebore word, vanuit die Heilige Gees uit, word ek gewas. Ek word afgesonder deur God, en hy sê vir my, jy behoort nou aan my, jy's in my diens. Dis wat 'n kind van die Here verklaar. Kind van die Here verklaar, die oomblik as wedergeboorte plaasvind, verklaar ek as kind van die Here, ek behoort aan hom, ek is afgesonder vir hom. Daarom as Paulus skrywe vir die gemeente, sê hy vir hulle, ek skrywe vir die gemeente in Korinte, agios, die heiliges in Korinte. Ek skrywe vir die heiliges in Efese, vir die heiliges, die wat afgesonder is, wat gewas is. Afgesonder is, hulle behoort nou aan God. Maar nou gebeur daar iets anders wat plaasvind. En jy kan baie maklik vir my sê, Johan, alright, goed, so ek verstaan dit. Nou is die volgende deel van die hoëpriesterskap, en die priesterskap is, elke keer as hy ingaan in die teenwoordigheid van God, moes hy homself reinig. Hy was klaar, afgesonder vir God, nou moes hy hom reinig, en sê, Here, was my skoon. Daarom in die kind van die Here, in dieselfde voorbeeld, en onthou hierdie voorbeeld het nie net te maak met die wassing nie, hy gaan vir hulle verder vertel oor wat hierdie teken nog verder is. Maar die eerste teken wat hy vir Petrus wil verduidelik is, Petrus, jy het nie aan my deel as jy nie gewas word nie. En dan die verderheid daarby is, elke dag nou in my lewe moet ek voor God verskyn en moet ek myself erken dat ek nodig het dat hy my moet was. Hoe doen ek dit? Onse Vader. Ken jy die Onse Vader? Vergewe my sondes. Vergewe my sondes. Die tweede gedeelte wat soms saam kan lees, 1 Johannes 1 vers 9. 1 Johannes 1 vers 9. Amper agter in jou Bybel. In Johannes 1 vers 9. As jy nou kyk na vers 8 sê hy, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Dit is 'n daaglikse proses wat ek na die Here toe kom en sê, Here, was my, ek het sonde in my lewe, was my skoon. Nou die vraag wat baie keer gevra word, en ek hoor dit baie keer, veral by mense wat ons noem dit hyper-Calvinisme, dis mense wat glo dat, maak nie saak wat jy doen nie, jy is gered, jy kan maar lewe soos jy wil, wat ook al, jy is gered en jy gaan reguit hemel toe. En hulle sê, jy moet ook nie jou sondes bely nie, want hy het eenmalig vir ons gesterwe, hy het klaar al ons sondes vergewe, en ons gaan hemel toe, so moet asseblief nie jou sonde bely nie. Goed, die probleem, en die rede hoekom hulle dit sê, is omdat die Bybel baie duidelik sê, dat ons klaar skoon gewas is aan die kruis. Luister na hierdie gedeeltes. En julle, Kolossense 2 vers 13 en 14.
En julle wat dood was deur julle misdade en onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewendig gemaak, deurdat hy julle al die misdade vergewe het. Het hy al ons misdade vergewe? Wanneer het dit plaasgevind dat hy al ons misdade vergewe het? Aan die kruis. Aan die kruis. Ja. En dan vers 14, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge aan ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het deur dit aan die kruis vas te naal. Dit was 'n eenmalige proses, al my sonde is vasgenaal teen die kruis. Net om nog 'n teksvers te gee. 1 Johannes 4 vers 10. Hierin is die liefde nie dat God lief gehad het nie, dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Vir ons sondes, versoening, klaar. Versoening het plaasgevind. Dis vasgespijker aan die kruis, dis klaar. Hy het gesê dit is volbring, dis volledig, dis klaar, dis verby. Hoekom het ons dan nog nodig om elke dag ons sonde te bely? En dis waar hierdie voorbeeld vir my van die hoëpriester en die priester so wonderlik is. Hulle is klaar afgesonder vir hulle taak. Hulle is klaar skoon gewas, maar ek erken dat in die wêreld waarin ek lewe, daar elke nou en dan is daar mis op my skoene. Is my voete vuil. En het ek nodig om na die lewende God toe te hardloop en te sê, Here, hierdie ding in my lewe laat my stink. Jy gebeur as Christene wat stink? Frightening ryk. En ongelukkig die meeste kere, want dis wat gebeur. As jy die hele tyd in vullis werk, kom jy later aan nie agter dat jy stink nie. Ouens wat in visfabrieke werk, weet waarvan ek praat. Jy kom by die huis en jou vrou sê vir jou, waar was jy? Staan net buite. En ek weet daar's baie ouens wat hier sit wat daai gebruik het, hulle moet buite staan en na alles uittrek. Frightening gedrag wat jy moet openbaar. Maar dit is hoe dit is, nie? Want wat gebeur? Ek is vuil en as ek vuil is, later dan kom ek nie meer agter dat ek vuil is nie. Daarom het ek daagliks nodig om vir myself skoon te maak voor die Here en te erken, Here, ek is afhanklik van U. Wat openbaar dit dat die kind van die Here op sy aangesig voor die lewende God val en sê, Here, vergewe my. Dit openbaar eerstens, ek is afhanklik van hom. Wat openbaar het volgende? My nederigheid. Ek kan nie, hy kan alleenlik. Ek het nodig dat U my elke dag moet kom skoon was, Here. Ek wil nie eendag iets sê wat in my lewe is, wat skeiding bring tussen U en my nie. En daarom elke dag in my lewe, is ek heilig? Is ek elke dag heilig in my lewe? Ja, ek is heilig. Heiligheid is iets wat nie aan verander kan word nie. Jy is heilig, slaafgesonder vir God. Jy behoort aan God. Hierdie ding wat hier plaasvind, beteken, dis 'n erken, ek behoort aan die Here, ek wil my skoon maak vir hom, Here maak my skoon, was my skoon, ek is afhanklik van U, U is my verlosser, U is die een wat my skoon moet was, ek wil lewe vir U, dis wat ek erken elke dag in my lewe, dis hoekom. Hier ry ek in my kar, en 'n ou sny voor my in, en onmiddellik dink ek, hoekom doen jy dit? En net daar as ek 'n ongeluk mors toe. Nou is dit 'n probleem. Het ek gesê ek is jammer vir daai sonde? Nee. Gaan ek hemel toe? Julle is ongelooflik stil. Kom ons help mekaar. Gaan jy hemel toe? Ja, jy gaan hemel toe. Jy gaan hemel toe, hoekom? Want jy sla afgesonder vir hom, jy behoort aan hom. Hierdie is maar slegs 'n erkentenis, Here, was my, ek het U nodig, ek is afhanklik van U, dis U wat vir my gesterf het. Here, alles gaan oor U, dit is wat elke dag hier plaas van my lewe, maar daai is 'n realiteit, dit is wat ek is heilig. En daarom sê Jesus vir hulle, julle is heilig, maar dan sê hy verder, nie almal van julle is heilig. Kyk na hierdie gedeelte.
Blaai gou weer terug na Johannes toe, Johannes 13. Eerste wat Jesus vir hom sê, hy sê vir hom in vers 8, as ek jou nie was nie, het jy geen deel aan my nie. Simon Petrus sê vir hom, Here, nie net my voete nie, maar ook my hande en my hoof. Jesus sê vir hom, hy wat gewas is, het niks anders nodig as om sy voete te was nie, maar is heeltemal rein. So, wat is die kind van die Here? Hy is heeltemal rein. Kind van die Here is heeltemal rein. En jy is rein, maar nie almal nie. Nou, hoe word ek rein? Rein beteken om aan die Here te behoort, nie? Rein beteken verder. Johannes 15, blaai net verder af. Johannes 15 vers 3. Johannes 15 vers 3. Jesus is besig om te praat oor die hele gedagte van die landbouer, die wingerd. Die wingerdstokke wat in die wingerd is. Ons is die lote, hy hou ons vas, ons is in hom, ons moet vrug dra. Dan vers 3, luister na vers 3. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Wat maak my rein? Die woord wat hy tot my gespreek het. Ek gehoorsaam sy woord. Toe hy gestap het, het hy mense geroep. En hy het gesê, volg my. Hy het gesê, neem jou kruis op en volg my. En hulle was gehoorsaam aan hom gewees. Maar daar was een mannetjie wat ook gevolg het, maar sy hart was op die verkeerde plek gewees. En die rede daarvoor, die teken daarvan, daar was nie vrug in sy lewe nie. En dis wat Johannes 15 vir ons sê. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek julle gespreek het, soos al reeds in hom, en die teken dat ons rein is, wat kom maar uit voort? Vrugte wat beteken? Ek is gehoorsaam aan hom. Judas was nie gehoorsaam aan Christus nie. Hy wou nie gehad het wat Christus wou gehad het nie. En daarom het hy sy eie plan gevolg. En daarom het hy gegaan en vir Christus gaan verraai. Is jy deel van hom? As jy deel is van hom, dan behoort jy aan hom, dan doen jy wat hy vir jou wil sê. Jy vra nie. Jy sê, Here, ek doen dit. Ek wil gehoorsaam wees. Ja, ek bestudeer my woord en ek wil 'n dieper verstaaning van sy woord. Maar ek verstaan, Here, daar gaan tye kom wat ek nie verstaan. Maar nog steeds gaan ek vashou aan U en weet dat U die een is wat liefdevol is. U is genadig, U is in beheer, U weet die beste. Dit is gehoorsaamheid, dis wat geloof beteken. Dit wat dit beteken om aan hom te behoort. En dan 'n daaglikse proses in my lewe is wat? Die aflê van sonde. Die aantrek van die nuwe. Wie doen dit in my lewe? Die Heilige Gees van God wat my wederbaarheid werk in my lewe. Hy kla my aan. Hy sê vir my, hierdie is 'n ding wat verkeerd is in jou lewe. Dit gaan jou vernietig. Jy het al gevoel as jy kind van die Here is, jy weet hierdie ding is bad, hierdie ding is sleg. En dan kom jy en sê, Here, vat dit weg. Ek wil dit nie hê in my lewe nie. En nou wat gebeur? Nou is daar 'n stryd in my lewe. Ek wil dit nie hê nie. Ek gee dit vir die Here. Sê, Here, was my. En so is hy besig om my lewe, my besig om te was. Maar hierdie proses wat besig is om my te was en skoon te maak en heilig te maak, is een deel, maar die realiteit, ek is dit klaar. Ek is dit alreeds, maar nog nie. Reeds heilig, vlees nog nie heilig. Reeds heilig in God, nog nie heilig. Ek is besig met 'n heiligsmakingsproses in my lewe, meer te doen wat hy wil, maar ek is klaar heilig. Maak dit vir jou sin. Okay. As jy nie ten volle verstaan nie, aanvaar dit, dis wat die Bybel sê. Die Bybel sê, jy is alreeds, as jy kind van hom is jy alreeds heilig. Hy het jou heilig verklaar. Maar dan sê hy vir jou, ek is besig met jou met 'n heiligmakingsproses wat die Heilige Gees doen. En dit is alleen deur gehoorsaam aan my te wees en te weet, ek weet beter as jy. En as daar nie 'n heiligmakingsproses is nie, dan is ook daar nie 'n heilige persoon. As jy vir my sê, jy is 'n heilige persoon, dan wil ek weet, daar's heilige proses aan die plaasvind in jou lewe. Ek wil afsluit.
Ons gaan verder gesels volgende week oor hierdie gedeelte. Ekskuus nee, volgende week is kinderdiens. Die week daarop gaan ons verder gesels. Het is vir my ongelooflik hoe Jesus hierdie gedeelte net afsluit. Hy neem nie die plek van 'n slaaf aan, maar hy's absoluut in beheer. Dit is vir my die mooiste van hierdie Johannes 13, is Jesus is in beheer. Hy neem nie die gestalte van 'n slaaf aan, maar absoluut in beheer van alles. Vers 11, want jy het geweet wie hom sou verraai. Terwyl hy hier was, besig om alles te doen, weet hy wie hom sou verraai. Hy is in beheer van alles, hy weet alles. 2 Timoteus 2 vers 19 sê dit vir my so mooi, ek wil afsluit met hierdie gedeelte. Ewenwel, die fundament van God staan vas met hierdie seël, die Here ken die wat syne is. En laat elkeen wat die naam van Christus noem, afstand doen van ongeregtigheid. Is dit nie mooi nie? Is die twee goedes wat by mekaar kom. Die Here weet wie syne is. So dis 'n realiteit. Weet God vanmôre wie hier sit wat aan hom behoort? My gebed is dat almal van julle aan hom behoort, maar ek weet almal van julle behoort nie aan hom nie. Want in elke kerk moet daar 'n Judas wees. Of is hy nie? Het sal wonderlik wees. Miskien behoort almal aan die Here, maar wat die sekerheid is hy weet dit. Hy weet wie vanmôre hier is, en as jy vanmôre na jou eie lewe kyk, weet jy dat hy weet. Hy weet. Hy weet presies wie aan hom behoort. Dis 'n realiteit, dit staan vas. En dan, laat elkeen wat die naam van Christus noem. So hy weet wie dit is. Nou, vir jou wat sê, ek behoort aan hom. Laat elkeen wat die naam van die Here, bely jy die Here se naam, sê jy is 'n kind van hom? OK? Is dit 'n realiteit? Jy sê ek is kind van hom. Laat elkeen wat die naam van Christus noem, afstand doen van ongeregtigheid. Was, kom na die Here toe sê, Here was my. Ek noem U naam, ek bely U naam. Maar Here, daar is so baie kere in my lewe goeders wat ek moet bely. Here, maak my skoon. Here, ek is jammer. Here, vergewe my. Want ek wil meer en meer lyk soos die realiteit wat ek al reeds is in U. So ek wil lyk, soos ek al reeds is in U. Was my skoon. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Ja, Here, hierdie gedeelte is vir ons ongelooflik. Dis wonderlik om te kan kyk hoe baie keer in ons lewens is ons maar lekker vol van onsself en ons dink ons weet beter as U. En Here, ons verstaan wat geloof is. Geloof is om net gehoorsaam te wees. Ten spyte daarvan dat daar met tye plekke gaan wees wat ons nie verstaan nie. Dinge gaan plaasvind wat ons nie regtig waar kan sê hoekom nie. Maar dat ons kan weet, Here, U weet die beste. U is in beheer. En dat ons dan in geloof sal vreugde vind in ons lewens. En U sal prys, maak nie saak wat die omstandighede is nie. En dan, Here, hierdie gedeelte oor die wassing. Dit is vir ons so wonderlik dat ons die beeld al reeds in die Ou Testament het by die priesters. En dat U vir ons in die Nuwe Testament dit absoluut volle prentjie kom gee van 'n wassing wat plaasvind met 'n wedergeboorte. En dan, Here, om elke dag te kom en te sê, Here, was my skoon. En die twee weerspreek nie mekaar nie. Die een bely nie dat daar nie reeds 'n realiteit is van absolute vergifnis en dat dit volledig en volkome is. Dis nie dat ons bely, ons is afhanklik van U. Ons moet skoon kom. Here, was my. Here, ek wil nie hierdie sonde toelaat in my lewe nie. Ek wil nie hê dit moet enigsins 'n plek of 'n houvas hê nie. Want ek weet sonde vernietig my. En Here, ek wil vrug dra. Was my skoon.